Geliefdes, goeiemôre en baie welkom vir elkeen van julle by ons erediens vanoggend. Dis vir my voorreg om vanoggend weer saam met julle in julle huise te kan kuier, om hierdie tydjie saam met julle te kan spandeer en om vanoggend weer saam met julle stil te word voor God en in sy woord. Voor ons vanoggend verder gaan met die erediens, wil ek graag net eers die volgende afkondiging maak rakende komende Saterdag se damesbijeenkomst. Saterdag 19 September om 10:00 hou ons weer ons volgende virtuele damesbijeenkomst. Nou die bijeenkomst word waargeneem deur Dominee Hannes van der Merwe van Pretoria Oosgemeente en die tema van die oggend is diep in Eva se hart. Dit gaan regtig so spesiale en betekenisvolle en lekker bijeenkomst en oggend wees. En ek wil graag al die dames of enig iemand anders wat belangstel uitnooi en aanmoedig om in te skakel by hierdie bijeenkomst uit die gemak van jou eie huis. Daar sal soos verlede keer weer op die dag 'n skakel vir julle uitgestuur word waarop julle bloot kan klik. So skakel gerus in en beplan so lank 'n paar lekker happies vir hierdie oggend daar by jou huis. Moet dit asseblief nie misloop nie. Geliefdes, ons begin nou ons erediens deur eers vir 'n paar oomblikke stil te word en net te wees in God se teenwoordigheid. Staan vas. Kyk hoe die Here julle gaan red. Bly julle maar kalm. Die Here sal julle saak behartig. Geliefdes, daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Amen.
ons word stil, dan bid ons saam. O groot en almagtige God, ons Vader, ons kom kniel voor U, want U is groot en U is heilig. U is die enigste Here. Here, U werke en U ingrype in ons lewens is wonderbaar. Dit gaan ons verstand totaal te bowe. Heer Jesus, in U lewe was U oë altyd oop gewees vir mense wat swaar gekry het. Mense wat die moeilike in die lewe moes beleef. U deernis en U liefde raak ons. Ons beleef dit self ook. Laat ons getuies hiervan wees. O Gees van God, daar is nie 'n enkele sekonde in ons lewens wat U nie by ons is nie. In ons is nie. U gee vir ons geloof in 'n wêreld waar dit soms moeilik is. 'N Wêreld waar mense wegdraai van U. U is ons beskermer en ons bewaarder. U is ons enigste hoop. O Vader, vanoggend vra ons nie vir wonders uit die hemel nie, maar ons vra dat U hier in ons midde teenwoordig sal wees. Ons vra dat U met U Gees deur ons sal beweeg en in ons sal werk. Ons vra om die liefde van U Seun, wat ons wys en wat ons leer om ook vir ander lief te wees. Wanneer ons uit U woord gaan lees, bid ons dat U self in ons lewe sal inbreek, dat U in ons nuwe lewe sal wek. Want Vader, ons bestaan en ons lewe in U genade. Amen. In die middeleeue was daar 'n groot en 'n bekende skrywer met die naam Dante. Een van Dante's bekendste werke was 'n gedig van meer as 14.000 reëls met die eienaardige naam The Divine Comedy. En hierin teken hy as 'n gelowige 'n prentjie van die hemel en die hel en die reis op pad daarheen. Nou in sy verbeeldingryke uitbeelding van die hel vertel hy dat daar bokant die deur wat na die hel toe lei, 'n kennisgewing is wat sê: wie hier ingaan, moet alle hoop laat vaar. Wie by die hel ingaan, moet alle hoop laat vaar. En is dit nie so dat een van die ergste dinge wat met 'n mens kan gebeur, is om hoop te verloor nie? Om te beleef dat daardie laaste liggie van hoop wat aan die einde van die donker tonnel geskyn het, nou finaal afgeskakel is. Om in omstandighede te wees waar daar geen kans op uitkoms is nie, waar daar niks anders, niks beters op die horison wag nie. Hel, sê Dante, is hooploosheid. Maar hooploosheid is ook hel. En dis 'n gevoel wat so oud is soos die menswees self. Daar was in die geskiedenis soveel tye waar hooploosheid oor die mensdom neergesak het soos 'n swaar kombers, mense vasgedruk het en enige uitsig en positiwiteit weggeruk het. Dalk is dit presies waar al die omstandighede van hierdie jaar jou uitgebring het. Want ons is deur moeilike tye. So en soms as ons met menslike oë vorentoe kyk, dan weet jy dalk steeds nie
of daar iets anders, of iets beters, of daar uitkoms op die horizon wacht nie. Dalk beleef jy vandag, dat jy voor een deur staan, of in hierdie jaar voor een deur is, deur een deur is, waarop daar geskryf staan, wie hier ingaan, moet alle hoop laat vaar. En wat ons moet besef, is dat het nie net ongelowiges is, wat dit beleef nie. Ook gelowiges, soos ek en jy, ervaar soms situasies van skynbare hooploosheid. Maar die vraag is dan, wat maak ek en jy as gelowiges, as ons in so totaal hooplose situasie kom? Hoe hanteer ons gevoelens van hooploosheid? Dis die vraag wat ons vanoggend uit Godse woord gaan beantwoord. In Exodus 14 lees ons dat Godse volk Israel hulle self in een vreselike doodloopstraat bevind. En soos ons nou na hulle omstandighede kyk, sien dit in jou geestesoog en dink wat in jou sou aangaan en wat jy sou beleef as jy daar saam met hulle in die woestyn was. So, die Israeliete het so pad uit Egypte uit weggetrek, maar baie gou kom hulle agter dat die leer van die Egiptenare hulle agtervolg. In daardie tyd was dit die best opgeleide weermag, en hulle is waarskynlik reeds in so 'n half maan formasie versprei, gereed om aan te val. En met al die magtige soldate saam, is die farao se 600 beste strydwaans. Dis die prentjie wat die Israeliete sien soos hulle terugkyk. En vorentoe is daar ook geen uitkoms nie, want daar lê die see voor hulle uitgestrek. Nou waarskynlik was dit die Rietsee. Die Rietsee is nie see soos wat ons dit noodwendig ken. Ja, daar was baie water, maar dit was ook 'n moerasagtige stuk aarde, waar die modder jou vasgegryp het en begin insluk die oomblik as jy waag om jou voete daarin te sit om deur die water te gaan. En dink jouself net in Israel se posisie in. Hulle is woestynmense. Hulle het nie bote by hulle gehad nie. Meeste van hulle kon nie eers swem nie, moes nog nooit in hulle lewe eers geswem het nie. En hulle was slawe. Van oorlogsvoering en skeepsvaart het hulle niks geweet nie. En daar was ook nie regtig tyd om 'n plan te prakseer nie. Terug kon hulle nie, want die Egiptiese leer was te vinnig op pad. Links of regs was te vergeefs. En vorentoe, die see in, was beslis nie 'n opsie nie. Hulle was eintlik daar op die wal van die Rietsee, in skaakmat geplaas. Vasgevang, sonder hoop, sonder uitkoms. Of was hulle? Soos 'n Engelse uitdrukking sê, let go and let God. Laat gaan, laat los en laat God. Laat God God wees. Laat God jou red. En dis in wese presies wat Moses ook daar by die Rietsee vir hulle sê. Ons lees in Exodus 14 vers 13 tot 14, hy sê, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle die Egiptenaars nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly maar net kalm, die Here sal vir julle veg.
So die opdracht is nie dat hulle nou verwoed na wapens moet begin soek, of dat hulle gou-gou vlotte moet bou, of dat hulle self so goed as wat hulle moontlik kan teen die Egiptenare moet veg, of die see in moet storm met die hoop om weg te kom nie. Nee, hulle kry die opdracht om net 3 dinge te doen. Moenie bang wees nie. Bly net kalm. Staan vas in julle vertroue op God. En kyk wat gebeur. Of anders gesê, laat gaan en laat God. Laat God toe om God te wees. En kom ons lees wat die uitslag van hierdie laat los en om God God te laat wees dan is. Ons lees Exodus 14 vers 19 tot 31. Die engel van God wat altyd voor die Israeliete uitbeweeg het terwyl hulle getrek het, het nou agter hulle plek ingeneem. Ook die wolkolom wat voor hulle was, het agter hulle ingeskuif tussen die Egiptenaars en Israeliete. Aan die Egiptiese kant was die wolk donker en aan die Israelitiese kant het die nag verlig. Die hele nag deur het die twee groepe nie nader aan mekaar gekom. Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die Here het daar die hele nag die water met 'n sterk ooste wind weggedryf, sodat die water oopgekloof en die see daar droog gelê is. Die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Egiptenaars het hulle agterna gesit. Die Farao se perde, strydwaens en bemanning is almal agter hulle aan die see in. In die vroeë môre het die Here uit die vuur en wolkolom afgekyk op die Egiptiese leer en verwarring onder hulle gesaai. Hy het die wiele van hulle strydwaens laat uitval, sodat hulle skaars kon beweeg. Toe sê die Egiptenaars, ons moet wegkom van die Israeliete af, want die Here veg vir hulle teen Egipte. Maar die Here het vir Moses gesê, steek jou hand uit oor die see, sodat die water oor die Egiptenaars, oor hulle strydwaens en bemanning kan stroom. Moses steek toe sy hand oor die see uit. Teen dagbreek het die see teruggestroom oor sy bodem en die Egiptenaars het hulle teen die water vasgevlug. Die Here het hulle deur die see laat meesleer. Toe die water terugstroom was die strydwaens en bemanning die hele leermag van die Farao wat agter die Israeliete aan die see in is. Toe onder die water. Daar het nie een van hulle oorgebly nie. Maar die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Here het Israel daardie dag gered van Egipte. En die Israeliete het teen die Egiptenaars, het die Egiptenaars dood op die strand sien lê. Toe Israel sien hoe kragtig die Here teen Egipte opgetree het, is hulle met ontzag vir hom vervul. Hulle het in die Here geglo en ook in Moses, sy dienaar. Net tot daar. In omstandighede wat totaal uitkomsloos lyk, bring God op 'n onverstaanbare manier uitkoms. En dit wat hier gebeur, gaan eintlik ons verstand te bowe. En as ons werklik daaroor dink, dan lyk dit amper onmoontlik. Menslik wel ja. Maar onthou, hierdie is dieselfde God wat ook gesê het, laat daar lig wees. En daar was lig. Dis dieselfde God wat die storm beveel het om tot ruste te kom en dit het gebeur. Dis hier die God
wat sê dat waters moet skei en dat die volk op droë grond moet deurloop. En ook dit het gebeur. En die ironie is dat juist dit wat die Israëlieten bang gemaakt het vir die Egyptenare, die wapens en die strijdwaans, juist dit is wat dan die ondergang van die Egyptenare veroorzaak. Hulle val vast, hulle wiele breek af en paniek en verwarring breek uit daaronder in die see. Want hulle besef dat hulle teen een mag stry wat baie groter is as hulle magte, as hulle waans en wapens. Hulle het te doen met die God van Israël, die Skepper God, my en jou God. En dalk het jy gehoor dat wanneer die Egyptenare vir God so beleef, dan noem hulle hom daar in die Rietsee, die Here. Die Here veg vir hulle. Hier sien hulle die Israëlieten en ons die grootheid, die almag en die ingrype van God, wat menselijke verstand te boven gaan. Israël het laat los. Hulle vrees, hulle kommer en God toegelaat om bloot God te wees. En dit het vir hulle al die verskil gemaak. Maar wat sê hierdie verhaal vir my en vir jou oor ons omstandighede? Ja, die verhaal verander dalk nie direk ons omstandighede soos Israël dit daar beleef het nie. Maar dit leer ons wel hoe ons eie ervarings van hooploosheid kan hanteer. En dit is deur te besef dat God kan ingryp en te laat los en God net God te laat wees. Geliefdes, vir God is die toekoms altyd oop, is die moontlikhede altyd meer as die probleme. Daarom kan ons vrees en ons kommer en ons hooploosheid by God los. Ons kan ophou om te probeer om in alle omstandighede die een te wees wat in beheer is, die een wat die leisel hou en wat sake in eie hande neem. Maar dis vir ons so ontzettend moeilik. Ons kry nie altyd ons sorge en ons bekommernisse by God gelos nie. Ons dra dit die hele tyd so naby aan ons en probeer die hele tyd net self iets doen om dit self beter te kry. So dat ons dit nooit werklik by God los nie. Dit het my laat dink en my herinner aan een gedig wat ek op een tyd raak gelees het. Ek deel dit graag met julle. Soos kinders met trane in hul oë na ons hulle stikkende speelgoed bring, so het ek my stikkende lewe na God gebring, dat hy dit vir my kan heel maak. Maar in plaas daarvan dat ek hom los om in vrede alleen daaraan te werk, het ek bly rondhang en probeer om te help op maniere wat ek gedink het, die ding sal doen. Na een ruk gryp ek my stikkende lewe terug en vra, Here, hoekom dan so stadig? My kind, sê hy, wat kon ek doen? Jy het nog nooit laat los nie. Ons sê, ons wil ons sorge by die Here los, maar ons doen dit nooit werklik nie. Ons sê, ons wil nie meer bekommer nie, maar nie eers ons bekommernisse wil ons by God los nie.
Hoekom nie? Dalk is ons bang dat God nie aan ons probleme soveel aandag gee as wat ons self daaraan gee nie. Dalk is daar ander mense wat sulke groot probleme het dat God eers daarop wil fokus en ons agter in die tou moet gaan staan. So dan bekommer ons eerder self. Probeer ons eerder self. Want dan weet ek ten minste iets word daaraan gedoen. Of dalk is ons bang dat as ons probleme by God los, verloor ek self beheer daarvan. En boonop sien ons nie kans vir daardie gevoel van buite beheer wees en voel nie. Ons wil self die leisels vashou. En as ons dit dan vir God gee, wil ek op enige stadium wat ek wil, dit uit sy hande vat en weer self stuurman probeer speel. Of, dalk vertrou ons net nie, dat God sal werk en sal ingryp nie. Maar geliefdes, om self daaroor te bekommer en te wroeg, gaan niks goeds meebring nie. Dit gaan geen verskil maak nie. En een van die grootste redes waarom ons vandag ontsettende spanning en angs beleef, is omdat ons besig hou met hierdie dinge. Omdat ons eintlik ophou met God se werk. Ons wil God se werk vir hom doen. Maar ons kan nie. En as ons dit dan nie reg kry nie, word ons angs bevange, gespanne en uiteindelik moeg en hooploos. Maar daar is 'n alternatief. Laat los en laat God. Dis in wese wat Moses vir Israel daar by die Rietsee sê, wanneer hulle in menslike oë in 'n totaal uitkomslose situasie is. Hy sê, moenie bekommerd en opstandig raak nie. Hou op bang wees en bly net kalm. Vertrou op die Here om uitkomst te gee en staan dan terug en kyk hoe God sy werk doen. Hoe hy God is. In ons lewe, in ons geloof en uit wat ons in die Bybel lees, weet ons wat alles vir God moontlik is. Ons weet hoe hy al in die verlede ingegryp het en ons weet ook dat by hom die toekoms, ook die toekoms wat ander kant van die dood lê, hoop is. Daar is altyd nog lewe. En waar lewe is, waar geloof is, is daar hoop. Ook al lyk die uitkoms dalk anders as wat ek graag self wou gehad het. Vir kinders van God is hooploosheid nooit al wat oorbly nie. En daarom kan ek myself en my hele lewe en alles wat in my lewe goed gaan en skeef loop, by God kom los en hom vertrou om in sy almag God te wees. Ek kan maar agter die stuurwiel uitskuif en God daar laat sit. En hom vertrou dat hy 'n beter stuurman van my lewe sal wees as wat ek ooit kan wees. Ek kan hom vertrou dat hy beter weet waarheen hy met my op pad is en wat vir my die beste is. Ja, ek sal nog steeds self besluite moet neem. Sommige daarvan moeilik. Maar ek kan God raadpleeg en dan gehoorsaam sy wil doen. Want sien, om God te laat wees, beteken nie dat ek geen meer verantwoordelikheid in my lewe het nie. Dit beteken nie dat ek maar net agteroor kan sit nie. Nee,
Maar dit betekent wel, ik kan mijn werk doen en mijn rol speel in die wete dat God in beheer is en altijd zal wees. Dan kan ik die God vertrouwen wat die ganse heelal en vir my en vir jou in sy hande hou. En ek kan in geloof laat los en God, God laat wees. Dit verander dalk nie dadelijk my omstandighede nie, want dit is nie 'n kits oplossing nie. Maar toch verander dit, soos vir Israel, alles. Dit verander ook hoe, met watter hart, ek in daardie omstandighede leef. Dante het gesê, bo die deur van die hel staan die woorde. Wie hier ingaan, moet alle hoop laat vaar. Ons, as kinders van God, moet dit anders sê. Ons kan sê, wie hier ingaan, in een levende verhouding met God in, mag alle hooploosheid laat vaar. Amen. Geliefdes, ons sluit nou ons erediens af, hier ons gebed saam te sing. Geliefdes, ontvang die seën van die Here soos jy nou een week uitgaan en die volgende week ingaan. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elkeen van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewens.
elke oomblik van elke dag. Amen.